goed daar parash 27 en 28 Tazria swanger word en Mezura my laaste nommer 5 ons het gesien Naamam het klomp slawe van Jerusalem wat by hom werk en daar's toe hierdie klein dogtertjie onder hulle wat vir Naamam se vrou sê in 2 konings 5 vers 3 ag was my heer Naamam wat melaats is maar net by die profeet wat in Samaria is, dan sou hy sy malaatsheid wegneem. Met ander woorde, hierdie dogtertjie het hier 'n amazing hart vir Naaman. Haar hart is seer en sy wens as Naaman net by hierdie profeet van Abba Vader kan uitkom, sal hy genees word. As hy net hierdie woorde van Vader, want dis wat 'n profeet is, 'n profeet is iemand wat Vader se woorde spreek namens Vader. Manaman hoor dit toe deur sy vrou en Naman is so so desperaat en skop nie daarteenoor nie. Inteendeel, hy doen dit hoe dadelik. Hy los sy eie wysheid en hy doen presies wat hierdie klein stemmetjie vir hom sê om hierdie spreekbuis van naby vader te gaan raadpleeg. So gaan sien Naman toe eer sy koning, die koning van Sirië, Benhadad daaroor en die koning sê toe vir Naaman, "Dis reg. Ek gaan vir jou 'n brief saamstuur wat jy eers vir die koning van Israel wie se naam Joharam is, afsin goeie koning nie. Jy moet hierdie brief hom gaan gee want hy is die koning van hierdie profeet. Jy sien profete het direk vir koningsgewerk en daarom het die koning van Sirië hierdie brief vir die koning van Israel gestuur sonder dat hy geweet het Elia het niks met die koning van Israel Joah Joehuram te doen gehad het nie. Maar hierdie koning van Naamans skryf toe 'n brief in geval, en in 'n geval ons stuur toe saam met hierdie brief 'n geskenk. Die geskenk was 10 talente silwer wat elkeen omtrent so min of meer 30 kg gewig. Nou silwer 10 talente is omtrent 300 kg silwer en en vandag se waarde is dit net so oor die 2,5 miljoen rand werd. Geen mense aandering hoe belangrik en waardig het hierdie koning van Sirië hierdie goddelose man vernaaman, 'n kind van God geag wat met malaatsheid sit. Maar wag daar is meer. Die woord sê die koning van Sirië stuur ook 6000 stukke goud Nou as jy gaan kyk na hierdie sekkels van goud dan is dit omtrent 2.5 duisend onse. En as jy gaan kyk na die goudprys vandag dan is hierdie 6000 stukkies goud se waarde vandag so 50 miljoen minimum werd. So nou trek hierdie geskenkie wat die koning van Naamam saam met hom wil stuur na hierdie ander koning toe van Israel en vir in vandag se tyd so oor die 52 miljoen rand wat hy saam stuur. Met ander woorde daar is 'n baie baie groot verwagting vir genesing is dit nie. So hierdie koning van Sirië stuur silwer, goud en dan ook 10 stalle klere van die beste linne saam met 'n brief hierdie profeet van Abba Vader om vir Naamãan te genees. So hierdie boodskap of brief kom toe by koning van Israel uit. En hoor wat doen die koning van Israel? Hy skeur sy klere en hy sê: "Wat probeer hierdie koning van Sirië oor my spreek? Is ek God dat ek hierdie kan doen?" En koning Jehoram het die brief verkeerd verstaan en het gedink hy moet hierdie man genees en hy verloor dit heeltemal. Want hy skeur sy klere en sê: "Gaan weg. Jy kan nie hierdie van my verwag nie. Ek is nie God nie." Elisa die profeet hoor dat die koning sy klere geskeur het en Elisa stuur vir die koning van Israel boodskap wat sê stuur na Mim na my toe. Maar Elisa vra toe ook sommer vir die koning van Jehor Jehoram, hoekom skeer jy jou klere daaroor? Hy vra vir sy koning van Israel Jehoram, hoekom skeer jy jou klere daaroor? Want wat Elisa bedoel het was as Abba Vader sy God was, sou hy nie so gevrees het en sy klere geskeur het nie. Maar so is Naamãan toe op pad na Elisa toe. En 2 Konings 5 vers 9 sê: "So het Naamãan dan gekom met sy perde en met sy waans en voor die deur van Elisas huis stilgehou." In vers 10 sê: "Toe stuur Elisa 'n boodskapper na Naamãan, tuis byte sy huis, en sê: "Gaan heen, was jou sewe maal in die Jordaan, dan sal jou vlees terugkeer en jy sal rein wees." Met ander woorde, Naamãan kom ver met 52,5 miljoen rond te vandagse so terme. Hy stop by te Elisa se huis met al hierdie geskenke ter waarde van 52 miljoen en Elisa stuur toe sy diensdieg net uit. Hy stuur sy dienskneg Gahasi uit om vir Naamam te sê gaan was jou sewe maal in die Jordanrivier. So Elisa oorweeg nie eers die geskenke nie en gee net die woord van haar vader om aan Naamam te gee. Elisa sê moenie moenie eers jou kredietkaart moenie eers met kom moenie kom met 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 enige prys wat jy wil betaal nie. Ek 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 doen nie God Alva Vader se werk vir geld nie, hoor. En Naaman nou verloor dit. Want hy het meer verwag van Elisa en sê in 2 Konings 5 vers 11 Maar Naman het baie kwaad geword en weggegaan en gesê: "Kyk, ek het gedink Elisa sal sekerlik nou maar uitkom en staan en die naam van die Here se God aanroep en sy hand oor hierdie plek heen en weer beweeg en die malaas uitneem." Naaman verwag een of ander godsdienstige ritueel hy verwag iets van Elisa wat glad nie in die woord staan nie en sê verder in vers 12 is Abanna en Warpar die riviere van Damaskus nie beter as die waters van Israel nie kon ek my nie daarin was en rein word nie en Naaman het omgedraai en vererg weggery want hy het 'n expectancy hy het 'n verwagting van hierdie man van God wat hy self daar gesit het Hierdie Naamam was woedend want Naamam sit nou met hierdie eie ek en sy verwagtinge en Elisa doen nou nie dinge soos hy verwag nie en vat toe die pad. Net so vandag. Hoeveel mense is nie deel van 'n geestelike familie nie, van dinge gebeur nie, is nie meer deel van 'n geestelike familie nie, van dinge gebeur nie volgens hulle voorgeskrewe verwagtinge nie. Verwag meer van die mens en doen nie presies soos wat Abba Vader se woord sê nie. Na man wou sy eie genesing vervaardig het met meer van Elisa wat hy verwag van Elisa en Elisa regeer nie in 'n wys en 'n wyse wat sê hoor jy ek is nie jou geneesheer nie hoor aapapa vader is jou geneesheer nie ek nie en ja hoeveel keer wou ons nie eerder ons vertroue in mense sit in plaas van 'n aapapa vader nie ons kyk so oor hoe hierdie man van God gaan reageer En dan sit ons ons eie doktrines, opinies en tradisies en ons ons sit dit daarop en raadpleeg nooit hierself of Pa Vader nie. Meer gefokus op die skepping en my eie verwagtinge en dit wat my beter gaan pas ons op die Skepper homself. Jy sien ons sit vandag nog net so ons verwagting en ons eie gerief en voorkeure want ek is naam man. Weet jy wie's ek? Ek is Naman en ek verwag jy moet my so en so en so reageer. So ons het hierdie voorkere as 'n Aba Vader se woord en as as Aba Vader se woord ons konfronteer, ek dan vat ons die pad. Dan loop ons. So Naman, hoekom hierdie vooraf verwagtinge? Van wat jy dink moet gebeur. Hoekom nie net doen wat Aba Vader sê jy moet doen nie? Die vraag is net soos Naman Wie is ek en jy om op 'n Vader se instruksies te bevraagteken? Jy sien Abba Vader is die Geneesheer en wanneer dit kom by genesing, gaan dit alles oor hom en hoe hy dit wil doen. Sy manier, geld gaan nie vir Elisa omkoop nie. Is dit nie wat Yeshua ook gevra het in die tuin van Getsemane nie? Net U wil, Vader. Na nou hom het hy dit verloor en hoor wat sê hy? Nou moet ek my in die Jordaan gaan was ek ek moet my nou in die Jordaan gaan was en nie net een keer nie maar nogal sewe keer en dan sê Naman nou maar daar by ons daar by Damascus waar ek vandaan kom daar is twee riviere Abanna en Par uh, uh, Par dis dis baie lekkerder en baie skoner water is baie skoner so hy het 'n beter plan hy gaan eerder dinge doen op sy manier en gaan lees oor die geskiedenis oor hierdie twee riviere Dan, dameskes, dan word daar gepraat van hierdie area as die oaseus van die wêreld. So dit is wa waarelik soos Naman sê, baie skoon en baie mooi daar. Dink aan Oortabernakels kind van Abba. Naman se ongehoorsaamheid, sy rebellie teenoor op bevaders instruksie, is dit nie wat meelaatsheid veroorsaak het nie? Ek meen hy is nog steeds op sy op sy hoogmoed trippie van mimma my self en I. Ek sal eerder doen soos ek wil en wat ek dink is beter en volgens my verwagtinge. En dit is eers wanneer ons ons rebellie neer lê. Wanneer ons die eie ek neerlê, wanneer ons begin sien dat Abba Vader se wil vir ons is beter as ons eie wil. Net so 'n kind van Abba Vader. Waar hou jy vas? En wat as jy nie bereid om te los wat Abba Vader sê, jy moet los nie? en dan gaan luister jy en ek en jy na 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 alle ander mense se ver, verduidelikings en verwagtinge of verduidelikings uit konteks uit wesse vrug ons nog nooit eers getoets het nie want ons is in rebellie ons soek eerder Abana en Varpar. So Naman sê, hoor hier, daar waar ek vandaan kom, daar's baie beter water as die Jordaan. Hoekom kan ek so nie sommer net daar gaan was nie? Hoekom hier in hierdie vuil Jordaanrivier? So kan jy sien wat Naamam besig is om te doen. Naamam het 'n vooropgestelde idee van hoe sy genesing moet gebeur en hier kom 'n baba vader met hierdie boodskap deur 'n profeet wat net sy diensneg is deur 'n profeet wat sy diensnegasie stuur en sê hy gaan sesome net vir hom. Hy moet hom sewe maal in die Jordaan gaan was dan sal hy sy genesing kry. Isie Naman ek dink het so bietjie van 'n chip op die skouer. Hy is so bietjie te verhewe om homself in die Jordaanrivier te gaan was want die Jordaan is is nie so skoon soos die riviere wat hy gewoond is aan by hom. Nee, hy sê so hoekom sal en hy sê hy gaan hy gaan hy hy is hom eerder na Maschus gaan was. Die vraag is hoekom sal Naman so reageer? Hoekom sal Naman sê hoekom kan ek nie eerder in 'n ander rivier gaan was nie? Naman het net wegbeweeg van Abba Vader af. Naman loop nie meer of wandel nie meer in hierdie nou intieme verhouding saam met Abba Vader nie. Naman is in 'n rebellie, hy's in so 'n bietjie verhewe uh plekkie bo Abba Vader se instruksies. Naman is nie meer die klei in Abba Vader se hande nie. Van dink daaroor. Wie is die klei om van die pottebakker te verskil? Nou man, dit is nie meer op die plek waar hy kan sê op Abba Vader se woordelik argbou nie. Ek gaan nie verskill of ander verse in die woord soek wat my sal beter pas uit konteks om te bewys ek kan meer eerder myself gaan was in Abanna of Varpar nie. Ek gaan dit nie doen nie en geen maars nie. Geen vooropgestelde idees of eie opinies nie, nee net wat Abba Vader se woord sê. Ek soek Abba Vader se woord, ek soek nie mens nie. Ek gaan net doen wat hy sê. Naman nou sê meer op daai nedere plek nie. En die vraag is is ek en jy daar? Sal ek en jy doen wat Abba Vader vandag vir my en jou sê? Of buig ons nog so 'n bietjie Abba Vader se woord net vir my en jou gerieflikheids onthawe? Naman nou wil ons baie keer ook net halfpad doen wat Abba Vader sê. Naman nou sê ek sal my sewe maag en was daar. Daar in ons land, dit se riviere waar die water skoner is. Jy sien wanneer ons na hierdie kyk, dan sien ons dat dit dalk die rede is hoekom ons ons genesing, ons seënings en versekerde roeping, die droom mis wat Appa Vader nog altyd vir ons het. Ons mis dit weens die simpelste klein goedjies wat ons kies om nie te doen nie. Dis asof ons hierdie houding kan hê van Naman, wie ek? Onthou jy wie's? Ek, ek is die vors van hierdie weermag moet ek ek regtig hierdie ou baie net sê hy is dit hoe kom nie ek met my nou gaan was na hom luister in die Jordaan en dan moet ek my nou nogal sewe was in daai fel water nee man daar by ons is skoner water ek sou sommer daar dit gaan doen en soos Naman sluit ons kompromie met Abba Vader se woord en die woord sê Naman het woedend omgedraai en wegry nie vraag is wat van myn ja Hoeveel keer staan ons voor die eenvoudigste gehoorsaamheid aan 'n Vader en kies om aan 'n Vader nie te gehoorsaam nie. Almal Vader nooi jou. Tabernakelkind. Almal Vader nooi om te surrender, 'n totale oorgawe. En jy wil maar nik nie dit en dit van my af wegvat nie, hoor. Moet net nie, dis wat ons sê. Moet net nie dit en dit en dit van my wegvat nie. Want sin party kies ja Baba Vader vir ons in sy woord nee. En ons is dan so besig om God se dienstig daaroor te debatteer of te renuneer dat ons net nie ons genesing, seënings of by die droom uitkom wat Baba Vader nog altyd van sê nie. En en Baba Vader nooi jou as 'n heilige priesterdom om in nederigheid en gehoorsaamheid voor hom te buig en te sê Abba. Hier word sê so en daarom gaan ek dit net so doen want ek vertrou U ten volle en ek weet is aan met my wees. Hoekom nie voor Abba Vader vandag vandag nog hierdie klein stukkies hierdeur, hierdie rebellie vir Abba Vader gee en sê hier is ek by Abba, net u wil, nie my wil nie. Kom ons bid saam. Abba Vader koning van my hart. Abba, ek loof en ek prys u. Vader, kom deur grond my, ken my hart, toets my, ken my gedagtes en kyk of wat by my weg is van smart lei my op die ewige weg. Vader, ek kom lê my alles voor U neer en serender. Ek lê my reg om reg te wees neer. Aba, ek smag net na U waarheid. Was my met die waterpad van U woord, meer en meer van U pappa God. Ek bid dit alles in Yeshua, aan Messias se naam, die seun van Yahweh. Amen. Shalom.